Maak julle Bybels oop by 1 Petrus hoofstuk 2. 1 Petrus hoofstuk 2 en ons kyk vanoggend na die laaste 2 verse van daai perikoop. Nou dis 'n baie moeilike ding om te sê die perikoop, want natuurlik Petrus, die hele brief is geskryf vir 'n gemeente. Dis nou soos om 'n brief te skryf vir jou man of vir jou vrou of vir jou kind en te sê, maar hierdie paragraaf is belangrik. Dis alles belangrik, maar wat ek wil hê ons moet doen is, kom ons lees daarvan af vers 4, want dis nou 'n geheel stuk, of dis ten minste dan nou die deel wat hy hanteer op hierdie spesifieke oomblik, en wat ons hier vind, en ek het dit nou al genoem, maar is belangrik dat ons onsself weer wil herinner. Petrus gebruik Oud-testamentiese profesie of beelde wat grootliks verwys na die Joodse volk, en maak dit van toepassing op hulle wat in Christus is. En sê dat almal wat in Christus is deel van dit. So, vanaf vers 4 daar, kom na hom toe, dis nou Jesus Christus, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook dan, soos lewende stene opbou, tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is, deur Jesus Christus. Daarom staan dit ook in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo, sal nooit beskaam word nie. Vir julle dan wat glo, is hy kosbaar. Maar vir die ongelowiges geld die woord, die steen wat deur die bouers verwerp is, dit het 'n hoeksteen geword. 'n steen van aanstoot en 'n rots van struikeling. Vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. En dan ons teks van vanoggend, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninkryk van 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou 'n volk, die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Net daardie woorde, en ek bid dat die Here vir ons sal help, dat ons sal begryp, en dat ons sal leef, ook in ooreenstemming met dit wat die woord van die Here ons leer. Kom ons bid, en vra dat hy vir ons sal lei. Here, u woord is vir ons kosbaar. Ons begeer om u woord in te drink, Here. Help ons dan nou, Here, dat die woord ook tot ons harte sal spreek. Mag dit wees dat die Heilige Gees ons oë sal oopmaak, die oë van ons verstand, sodat ons sal begryp, en dat ons sal leef tot verheerliking van u naam. Lei ons dan nou deur die woord in Jesus naam. Amen. Het is belangrik dat ons as gelowiges nie sal vergeet wie ons is nie. Terwyl ons gewone mense is en lyk net soos enige ander mense, is daar iets in gelowiges wat anders is. En wat ons anders maak is nie as gevolg van iets in onsself of onsself nie. Dis as gevolg van 'n werk wat God in ons gedoen het. In sy barmhartigheid het hy ons sy eiendom gemaak en vir ons 'n heerlike status gegee. Maar hierdie status wat die Here vir ons gegee het, roep ons tot 'n groot verantwoordelikheid. Gelowiges is geroep tot 'n hoë roeping, 'n roeping om nie te leef vir onsself nie, maar om God te verheerlik in hoe ons praat en hoe ons doen in hierdie wêreld. Gelowiges is uitverkies tot 'n hoë roeping. Dis waarna ons vanoggend kyk, en die barmhartigheid van God het ons as gelowiges geseën om hierdie roeping te kan vervul.
En so kom ons begin deur dit wat Petrus hier in vers 9 doen. Hy beskryf ons status, so 'n beskrywing van ons status, dis ons eerste hoofpunt. As jy 'n gelowige is, dan behoort jy aan Jesus Christus, en dan beteken dit jy behoort nie meer aan hierdie wêreld nie. En jy behoort ook nie eintlik aan jouself nie. Die gelowige se hoogste status is dat ons behoort aan God. Dat elke gelowige is God se eiendom. En daarom kom Petrus dan hier in vers 9a en hy beskryf ons status. Hy sê, wat is ons as gelowiges eintlik? Eerstens sê hy vir ons daar, ons is 'n uitverkore geslag. Dis 'n titel wat natuurlik altyd vir die volk Israel gereserveer was. In Jesaja hoofstuk 43 vers 20 sien ons dat dit verwys na die volk Israel. Julle is 'n uitverkore geslag, en nou kom Petrus en sê dis waar van almal wat in Christus is. Julle sal onthou in 1 Petrus hoofstuk 1 vers 2 het ons al reeds gesien, ons is uitverkore, almal wat in Jesus Christus is deur die bloed van Jesus Christus uitverkore deur die voorkennis van God. En so wat Petrus eintlik vir ons hierdeur sê is dat niemand is 'n Christen omdat hy besluit dat hy is nie. Dis nie 'n toevallige ding nie. Nee, God het reeds voor die grondlegging van hierdie wêreld bepaal wie dit sou wees wat in hom glo. En God het dit bewerk, sê 1 Petrus 1 vers 23, hy het dit bewerk deur aan ons wedergeboorte te skenk. Deur die onverganklike lewende woord van God. En so dis hoe ons dan gekom het by daai plek tot waar ons tot geloof gekom het. En dis deur geloof in die steen waarna ons laasweek gekyk het, eintlik die laaste 2 weke, vers 4 tot 6, deur geloof in daardie lewende steen, daardie steen wat deur die meeste mense verwerp is, deur te glo in Jesus Christus wat vir God kosbaar is en uitverkore is, dis deur geloof in hom wat ons nie beskaam sal staan op daardie laaste dag nie. As jy vanoggend een is wat in die uitverkore en kosbare steen van God glo, dan is jy deel vanoggend van God se uitverkore geslag. In Jesus Christus, sê Galasiërs 3 vers 28, is daar nie meer 'n onderskeid tussen Jood en Griek nie. Maar almal wat in Christus glo, is almal een, almal deel van God se uitverkore geslag. Maar Petrus beskryf ons dan tweedens daar in vers 9, die eerste deel van die vers, as 'n koninklike priesterdom. En weer eens is dit 'n beskrywing wat van die volk Israel gegee is. In Eksodus hoofstuk 19 vers 6 word Israel, die belofte daar is, Moses praat met die volk en sê, namens God, en hy sê, as julle die verbond van God onderhou, dan is julle 'n koninkryk van priesters. Maar Petrus sê, dis nie net die volk van Israel wat die verbond behou, wat 'n koninkryk van priesters is nie. Nee, dis waar, sê hy, van elkeen wat deel geword het van God se volk. Elkeen wat in Jesus Christus glo. En dit het ons laasweek gesien in vers 5, is dit nie dat ons is lewende stene wat moet opgebou word tot wat? Vers 5, tot 'n heilige priesterdom. En as 'n priesterdom beteken dit ons kom na God met 2 take. Ons kan met vrywilligheid na God toe gaan, sê Hebreërs hoofstuk 4 vers 6 en ander tekste. Ons kan met vrymoedigheid gaan en ons kan bid en die Here hoor ons gebede, net soos wat hy in die Ou Testamentiese tyd deur die priesters wat namens die volk na God gegaan het. Maar ons hoef nie vanoggend meer deur priesters te gaan nie, né? Jy hoef nie vir my te vra om vir julle te bid nie. Elke ware gelowige kan vir homself bid. Hoekom? Wat het Jesus ons geleer? Matteus hoofstuk 6 vers 5 tot 15.
Jesus het ons geleer, ons kan bid en sê, my Vader, ons Vader wat in die hemel is. Ons kan direk na deur Jesus Christus na God toe gaan. En so dis die een aspek van 'n priester, nee, 'n priester het 'n verantwoordelikheid gehad om namens die volk met God te praat, om hulle versoeke na God toe te bring, maar daar was iets anders wat die priesters ook gedoen het, en dis waarvoor ons priesters meeste van die tyd bekend is onder ons, is hulle het offers gebring vir die volk. Maar ons is nou 'n heilige priesterdom, ons is nou 'n koninkryk van priesters, ons kan nou self offers bring aan die Here, en wat is die offers wat ons vir God bring? Ons gaan nie vanoggend 'n kalfie slag hier, of 'n bokslag, of wat ook al nie. Nee, wat is ons offers? Romeine hoofstuk 12 vers 1. Ons offers is 'n lewe wat aan God welgevallig is. Deur ons lewenstyl, deur ons dade, deur ons woorde, deur ons denke, dis hoe ons offers bring aan God, wat vir hom aanneemlik is. En so ons is sy koninklike priesterdom, wat nou vrye toegang tot hom het, maar ook 'n verantwoordelikheid het om te leef vir sy eer. Die volgende beskrywing wat Petrus vir ons daar gee in vers 9 is, hy sê ons is 'n heilige volk. Weereens 'n beskrywing wat ook uit Eksodus hoofstuk 19 vers 5 tot 6 kom, en weereens verwys dit daar na Israel, en nou sê Petrus, maar dit verwys na alle Christene, nie net na Israel nie. Ons is God se heilige volk. Wat beteken dit om iemand se volk te wees? In Suid-Afrika is ons natuurlik nou 'n volk, maar ons het nie 'n koning nie, nee, maar gewoonlik beteken dit om 'n volk te wees, is dat jy staan onder die gesag van 'n koning. En so ons is God se heilige volk, want ons buig die knie voor Jesus Christus, wat in Openbaring 19 vers 16 genoem word, die koning van konings en die Here van here. En so ons status as hulle wat in Christus is dat ons is sy volk, wat deur hom geheilig is, deur sy werk, maar wat ook deur heiligmaking, deur die werking van die Heilige Gees gevorm word om te word soos hy. Christen is een wat geheilig is deur die werk van Christus, maar deur die werk van die Heilige Gees geheilig word om te word soos Christus. En die laaste status wat Petrus dan hier vir ons wys in ons teks, is dat hy sê, hy beskryf, die Afrikaanse ou vertaling sê dat ons is 'n volk as eiendom verkry. Eintlik sê die Grieks, ons is 'n mense van besitting, of 'n mense vir besitting. En eintlik al wat die betekenis van daardie term in die Grieks is, en wat die betekenis van wat Petrus hier sê is om te sê, elke Christen, wat is jou status? Jou status is, jy behoort aan God. Jy is syne, jy behoort aan hom, jy is sy eiendom as Christen. Dit praat van God se eiendomsreg oor ons as gelowiges, en weer eens in Maleagi hoofstuk 3 vers 17 word Israel beskryf as, die Here sê, en julle sal my tot eiendom wees. Die volk Israel sal God tot eiendom wees, maar dis nie net waar van die volk Israel nie, want reeds in Jesaja in die Ou Testament, Jesaja 43 vers 21, reeds daar praat dit van wie? Praat dit van Jesus Christus, die losser wat kom. En almal wat in die losser glo, hy is die losser van die volk wat ek vir my geformeer het, sê God. Hy is die losser van hulle wat ek vir myself geneem het, wat myne is. En hulle doel is om my lof te verkondig, sê Jesaja 43 vers 21. So, hier is wat Christene is. Hier is hoe ons anders is as die mense in hierdie wêreld. Ons is 'n uitverkore geslag. Ons is 'n koninkryk van
koninklike priesterdom, ons is 'n heilige volk, ons is die eiendomsvolk van Christus. En so elke gelowige moet besef, ons het 'n besondere status. Ons het 'n besondere status. Baie mense wat in hierdie wêreld neerkyk op Christene, nee. Ek sien dit elke dag meer en meer. Hoe word daar neergekyk op Christene in hierdie wêreld? Maar kom ons vergeet nie dat ons status is 'n ewige status. Ons het 'n status wat vir altyd sal bly staan en wat eintlik tel meer as die opinies van mense. Wat tel, want dit is 'n status wat ons het in die teenwoordigheid van die ewigheid. Ons is as Christene deur die genade van God iets besonders. Maar voordat jy trots word en arrogant word om te dink jy's beter en dat jy verdien dit, wil ek hê ons moet sien dat ons teks sê ons het hierdie besondere status, maar ons het hierdie besondere status vir 'n taak. Ons het iets om te verrig. Ons het 'n verantwoordelikheid, ons het 'n roeping en dis ons tweede punt dan vanoggend. Jy het 'n roeping, so jy het 'n status, ja, 'n beskrywing van ons status. Maar hoekom het ons daardie status? Want ons het 'n roeping. En dit is dan die bevestiging van ons roeping wat Petrus dan nou vir ons uitlig in die tweede deel van vers 9. Dan wat het ons het nou net gekyk na Jesaja 43 vers 21, nê? En waar het ek vir julle gewys dat ons is deur die losser, hy is die losser van hulle wat? 'n volk wat hy vir homself geformeer het. God het ons geformeer vir wat se doel? Jesaja 43 vers 21 sê, hy het ons geformeer sodat ons sy lof sal verkondig. En dit bring ons by ons tweede punt. Daar's die koneksie. Ons is sy volk. Ons het hierdie status om sy lof te verkondig. Ons moet verkondig, sê Petrus in vers 9b, die deugde van hom wat ons uit die duisternis geroep het tot sy wonderbaarlike lig. So beteken, wat is die doel? Wat is die taak van elke Christen? Die taak van elke Christen is verkondig die evangelie. Ons moet die evangelie uitdra. Hoekom word Christene genoem? Het jy al daai vraag gevra? Hoekom word Christene genoem? Nou, daar is verskillende opinies oor hoekom word Christene genoem. Sommige mense sê dat dit was 'n vorm van bespotting deur ons vyande of deur ons teestanders, wat ons begin het om ons te bespot deur te sê ons is Christene. Ander sê, nee, dit was die regering wat begin het om, jy weet, hierdie volgelinge van Christus, hierdie Christene. Ander sê weer dat dit is moontlik dat Christene hulle self begin het om Christene te noem, omdat hulle daardeur hulle assosiasie met Jesus Christus wil bewys. Ons weet nie presies wat is die werklikheid daarvan en presies hoekom het Christene die naam Christene gekry nie, maar wat ons wel weet is dat hulle daardie naam alreeds gehad van die eerste eeu af. In die Bybel word Christene alreeds Christene genoem. In Handelinge hoofstuk 11 vers 26 sê dit dat aan Antiochia was die disippels vir die eerste keer Christene genoem. So dit was reeds in die tyd van die Nuwe Testament, kort na die Here Jesus Christus se dood, kort na die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge hoofstuk 4. Toe reeds, dit vir Handelinge hoofstuk 2, toe reeds was Christene genoem. So waar die naam ook al, wie ook al vir ons die naam gegee het, hier's die ding. As jy 'n Christen is, dan beteken dit jy het 'n verantwoordelikheid om anders te lyk as hierdie wêreld. Dan beteken dit dat jy moet Christus reflekteer in hierdie wêreld. En so of dit hulle vyande was wat vir hulle hierdie naam gegee het, of hulle hierdie naam vir hulle self gegee het, dit maak nie eintlik 'n verskil vanoggend nie, maak dit.
Die punt is dat hulle het hulle self so geassosieer met Jesus Christus, dat hulle gekies het om daardie naam vir hulle self, of daardie naam te aanvaar, of dat daardie naam is hoe hulle bekend geword het in hierdie wêreld. Jy het nodig, as jy 'n Christen is, om daardie naam met die nodige eer te dra, en nie net voor te gee, jy is iets wat jy nie is. As jy 'n Christen is, sê Petrus hier in vers 9b, dan moet jou woorde en dade verkondig die deugde van hom wat jou uit die duisternis geroep het na sy wonderbaarlike lig. Jy kan nie lyk soos die wêreld om jou nie. Jy kan nie nog in die duisternis leef en die naam Christen op jouself dra nie. Jesaja hoofstuk 43 vers 7 sê, as jy deel is van God se volk, as jy in Christus is, dan is jy geskape tot sy eer. Jy moet hom verheerlik in alles waarmee jy jouself besig hou. En so ja, dis waar, elke gelowige moet die evangelie verkondig, elkeen van ons. Daar is sommige wat geroep is met die besondere taak om die evangelie te verkondig, dit ontken ek nie. Daar is sendlinge, daar is evangeliste, daar is predikante. Maar dit is die taak van elke Christen om uit te gaan en te verkondig, sê Petrus, om te verkondig. Hy skryf aan 'n gemeente, hy skryf nie aan 'n predikant nie. En sê, julle as gelowiges moet verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbaarlike lig. Waar jy ook al gaan, waarmee jy jouself ook al besig word, dit moet duidelik wees dat jy is nie meer in die duisternis. Waar jy ook al gaan, waarmee jy jouself besig hou, dit moet duidelik wees dat jy is in sy wonderbaarlike lig, en dat dit is nie op grond van jou eie werke nie, maar deur die deugde van hom wat jou uit daardie duisternis gebring het en jou in sy lig geplaas het. Jy kan nie leef soos die mense van hierdie wêreld leef en jouself 'n Christen noem. Jy kan nie praat soos die mense van hierdie wêreld praat en jouself 'n Christen noem nie. Deur jou woorde, deur jou dade moet dit hoorbaar en sigbaar wees dat jy is een wat in die lig wandel. Moenie, ek sê dit baie keer, moenie, ek haat dit, moenie die naam Christus op jou lippe neem en soos hierdie wêreld leef nie. Moenie die naam van Christus verag deur om dit te doen nie. Ons is geroep om die evangelie te verkondig deur hoe ons leef, deur hoe ons praat. Die Ou Testament het ons reeds geroep, alreeds in die Ou Testament, in Psalm 9 vers 14 tot 15 is ons geroep om sy roemryke dade te vertel. Elke Christen moet, by elke geleentheid, moet ons vertel van God se groot barmhartigheid teenoor ons. Moet ons vertel dat Jesus Christus het ons verlos uit die duisternis, het ons gebring na die ewige lig. Ons moet vertel, maar ons moet meer as dit doen. Ons moet nie net met ons lippe praat nie. Ons moet ook met ons voete en ons hande en ons monde en ons lewe praat, die manier hoe ons leef. Ons het 'n groter roeping, ons moet leef as Christene. Christenskap moet uit ons uitstraal. Mense moet ons in die wêreld sien, waar ons ook al gaan en kan sê, hier is een wat deel is van God se uitverkore geslag. Die mense moet ons kan sien in hierdie wêreld en sê, ons is deel van God se koninklike priesterdom.
Ons moet in hierdie wêreld gesien word as hulle wat burgers is van God se heilige volk. Ons moet in hierdie wêreld gesien word as mense wat die eiendom, wat God vir hom as eiendom verkry het. Waar ons gaan, hoe ons praat, hoe ons leef, moet dit sigbaar wees, dat ons is deur sy deugde uit die duisternis uitgehaal en in die wonderbaarlike lig geplaas. As God se heilige volk, sê Psalm 79 vers 13, moet ons sy lof aanhou vertel. Ons moet, sê Psalm 107 vers 22, ons moet lofoffers aan die Here bring deur hoe ons leef. Ons woorde en ons dade, ons lewenstyl, ons moet ons liggame stel, sê Paulus vir ons in Romeine hoofstuk 12, is dit nie? Romeine hoofstuk 12 vers 1, ons moet ons hele lewe leef, dat ons liggame sal stel as 'n heilige offer. Dat alles wat ons dink, alles wat ons doen, alles wat ons praat, sal 'n offer wees wat vir God aanneemlik is. Deur ons woorde, sê Psalm 119 vers 13. Deur ons dade, sê 13 verse later, Psalm 119 vers 26. Deur ons woorde, Psalm 119:13. Deur ons dade, Psalm 119 vers 26. Moet ons vertel, sê Petrus, dat deur die deugde van Jesus Christus, deur sy werk, is ons uit die duisternis gebring na die lig. Ek sê weer, as ons die naam van Christen het, dan moet ons leef om Christus te verheerlik. Christus moet in ons gesien kan word. Dit moet gesien kan word dat Christus het ons uit die duisternis gebring. Dit moet gesien kan word dat Christus het ons in die lig gebring. En so ek vra die vraag vanoggend, broer en suster, as mense na jou woorde luister, as mense na jou dade kyk, sou hulle kon sê dat jy is in die lig. Ons kan Christendom speel tot ons blou is. Dis nie waartoe ons geroep is. Ons is nie geroep om kerk te speel. Ons is nie geroep om Christendom te neem as 'n status sonder om die verantwoordelikheid wat daarmee gepaard te gaan te neem op onsself. Jy laster teen Christus deur om te sê jy is 'n Christen en te leef soos hierdie wêreld. Jy laster teen Christus. As mense na jou kyk, kan hulle sien, getuig jou woorde en dade dat jy is in die lig, of getuig jou woorde en dade dat jy is nog in die duisternis. Daar bestaan nie 'n ding soos 'n wêreldse Christen nie. Daar's nie so 'n ding nie. Jy is of 'n Christen omdat jy Christus Here gemaak het en Christus eerste plaas in jou lewe en leef om Christus te verheerlik. Of anders is jy nog in die duisternis. Nou ek ontken nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, en ek ken myself en julle ken my ook goed genoeg om te weet. Maar ek dink jy ken jouself ook goed genoeg om te weet dat Christene maak foute. En Christene sondig. Dit ontken ek nie. Niemand van ons is perfek nie, maar oorwegend wanneer mense na jou lewe kyk, oorwegend wanneer mense na jou dade kyk, kan hulle sê dat jy is in die lig. Of moet hulle eerlik wees, en moet jy met jouself eerlik wees en sê dat eintlik blyk dit asof jy nog in die duisternis is. Lyk dit asof God jou as eiendom verkry het. Lyk dit asof jy aan God behoort.
So jou lewe en jou woorde moet 'n getuienis wees, en daar moet dan ook by jou 'n ywer wees om die geleentheid aan te gryp. En ek erken vanoggend hier as ek voor julle staan, ek wat in my kinderbediening 'n evangelis verantwoordelikheid het en 'n evangelis benadering het, ek sal erken vanoggend dat hier is ook iets waarin ek myself baie keer tekort skiet, is dat ons moet elke geleentheid aangryp. Elke geleentheid wat daar is, aangryp om 'n getuienis te wees van Jesus Christus. Ons moet die evangelie deel by elke geleentheid. Somtyds skep die Here vir ons geleenthede, soos die Here hierdie week vir my 'n geleentheid geskep het en ek het dit laat verbygaan. En somtyds moet ons self instaan en 'n geleentheid maak waar daar selfs nie eers 'n geleentheid is nie. Maar ons moet vertel van Jesus Christus en die deugde wat hy gedoen het, wat nie net my verlos het nie, maar ook die enigste manier is hoe hy ander sal verlos, soos die een met wie ek die evangelie deel. Die apostel Paulus sê in Romeine hoofstuk 1 vers 16, ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus Christus nie. Ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus Christus nie, want dit is die krag van God tot redding. Paulus sê, dit is die krag van God tot redding van my. Ek het geglo, omdat Jesus Christus deur sy krag, deur die evangelie krag was tot redding. En ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding van jou. Daar is nie 'n manier wat jy kan glo, tensy dit is deur die krag van God, deur die werking van die evangelie. Ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding van elkeen wat glo. As ons nie die evangelie verkondig nie, dan kan mense nie gered word. Want dis die enigste manier, is dit nie. En daarom moet ons verkondig. En so ja, broer en suster, ons het 'n wonderlike status, vers 9a, ons het, ek ontken dit nie, maar dis nie sodat ons in onsself sal roem nie, nee, ons het 'n geweldige verantwoordelikheid, ons moet leef om God te verheerlik. So ja, ons is gered, maar kom ons vergeet nie, broer en suster, dat ek en jy is nie gered eerstens vir ons eie voordeel nie. Ons is nie gered sodat ons kan roem in ons redding. Ons is geroep, ons is gered met 'n doel voor oë, dat God verheerlik sal word deur daardie werk. Deur hoe ons doen, deur hoe ons dink, deur hoe ons praat, moet God gedien en geëer word deur ons lewe. Dit is so, ek ontken dit nie, dat die uiteinde van ons verlossing is die redding van ons siele. Dit sê Petrus vir ons in 1 Petrus 3 vers 9. Daar's die uitdoel van ons, daar's die uiteinde van ons geloof. Dat elkeen wat in Jesus Christus glo, sy siel sal gered word. Daar's nie 'n twyfel oor dit. Dis die uiteinde van ons roeping, maar die primêre doel van ons geloof, is nie om die hel te ontsnap nie. Primêre doel van ons geloof, die primêre doel van die Christense lewe, is om God te verheerlik in alles wat ons doen. Dis hoekom Paulus sê in 1 Korintiërs hoofstuk 10 vers 31, ons ken daai vers so goed. Wat sê Petrus? Paulus, hy sê, of ek nou eet en of ek drink, of wat ek ook al doen.
Ek moet dit alles doen met hierdie doel voor oë. Hier is my bestaansdoel as Christen. Of ek eet en of ek drink, of ek werk toe gaan, of ek klere aantrek, of ek in die stort staan, of ek met my vriende gesels. Wat ook al ek doen, moet ek alles doen tot verheerliking van God. Hoekom? Dit bring my by ons laaste punt vanoggend. Hoekom moet ek leef tot verheerliking van God? Want hy het vir my 'n hoop beskik. Die beskikking van ons hoop is my laaste punt. Hier staan ons almal vanoggend, hier sit ons almal vanoggend, broer en suster, en nie een van ons verdien die ewige lewe nie. Ons het 'n ewige hoop en ons verdien dit nie. Ons het 'n ewige hoop wat ons onverdiend van God ontvang het, want hy het dit aan ons geskenk uit sy groot barmhartigheid. En dis hoekom Petrus dan hier in hierdie laaste vers 10 haal hy die profeet Hosea aan. Hosea hoofstuk 1 vers 6 en 9 sê dit, en Hosea 2 vers 1 en 23 sê dit ook, soos julle kan sien is daar 'n tweede verwysing. Maar weer eens Hosea, met wie praat hy? Hosea is 'n profeet wat skryf aan die volk van Israel. En nou kom Petrus hier en hy haal Hosea aan en sê, dis nie net waar van die volk Israel nie, dis waar van elkeen wat in Jesus Christus glo. Dat ons was eens geen volk nie, maar God het ons sy volk gemaak. En daar was eens niemand wat aan ons barmhartigheid bewys het nie, maar God het ons barmhartigheid bewys. Hier is die ding, nee, ons leef in 'n land, ons is in 'n Afrikaanse kultuur waarin ons hierdie gedagte gekry het dat mense word gebore as 'n Christen. Dis nie waar nie. Niemand word gebore as 'n Christen. Jy word weergebore as 'n Christen. En so wat wil hy ons moet verstaan is dat God maak van ons iets wat ons van nature nie is nie. Van nature is ons dood en ons misdade en sonde, sê Paulus, is dit nie. En God maak ons iets wat ons nie van nature is nie. Dis deur aan ons barmhartigheid bewys, sê Petrus en sê Hosea. Dis deur God wat aan ons barmhartigheid bewys het, wat hy ons sy volk gemaak het. Ons wat geen volk was nie, het hy sy volk gemaak. Ons wat geen barmhartigheid ontvang het nie, het nou barmhartigheid ontvang. Dis hoe ons sy volk geword het. Dis alleen op grond van sy barmhartigheid. Dis Hosea se punt, dis Petrus se punt ook. Dat niemand verdien om gered te word nie. Wat ook al jou status in hierdie wêreld mag wees, wat ook al jou status binne in die kerk mag wees, jy mag die dominee wees. Jy mag die aartsbiskop van Suid-Afrika wees, jy kan dalk die paus van die Rooms-Katolieke Kerk wees. Dit kan jou nie red nie. Jou status, waar ook al, kan jou nie red nie. En jou goeie werke, jy kan die beste werke in hierdie wêreld gaan doen. Jy kan die mees voorbeeldigste mens wees op hierdie aarde, wat al jou geld vir die armes gee. Dit kan jou nie red nie. Want sê Jesaja 64 vers 6, dat selfs jou beste werke is soos 'n besoedelde kleed. Ek wonder of julle weet wat daai woord beteken, ek sal dit liewers nie nou sê nie. Dit is soos 'n besoedelde kleed in die teenwoordigheid van God. Dis niks, dis walglik, jou beste werke. Broer en suster, teen sy God aan jou barmhartigheid bewys, het jy geen hoop nie.
Sonder daardie onverdiende barmhartigheid van God kan jy en kan niemand deel wees van God se volk nie. En dan moet ek vanoggend hier staan, nie in hoogmoed oor my status nie, is ek reg? Dan moet ek en elke ware gelowige hier onder ons moet vanoggend dankbaar staan vir God se groot barmhartigheid. Wat my en elke gelowige hier deel van sy volk gemaak het, totaal en al onverdien. Ons is 'n uitverkore geslag. Ons is 'n koninklike priesterdom. Ons is 'n heilige volk. Ons is 'n volk wat God vir hom as eiendom verkry het. Maar dit is nie op grond van enigiets wat ek of jy gedoen het nie. Dit is alleen op grond van die barmhartigheid van God. En daarom, broer en suster, as gevolg van die feit dat ons dit het op grond van die barmhartigheid van God, hoe kan ons anders as om uit te gaan en die deugde te verkondig van hom wat ons uit die duisternis gebring het na sy wonderbaarlike lig. Deur ons lewe, deur ons woorde, moet ons altyd bereid wees, sê 1 Petrus 3 vers 15. Ons moet altyd bereid wees om verantwoording te doen vir die hoop wat in ons is. As jy 'n gelowige is vanoggend, dan het jy 'n geweldige hoë roeping. En jou roeping is dat jy die naam van Christus nie sal skade aandoen, maar dat jy sal lewe om hom te verheerlik en sal praat om hom te verheerlik. Ons roeping is om God te verheerlik in alles wat ons doen. Mag dit wees dat ons ons nie sal skaam vir die evangelie. Mag dit wees dat ons die naam van Christus met respek en eer sal dra. Ek bid dit vir myself en ek bid dit vir elke gelowige hier onder ons. Amen. Kom ons bid. Help ons, Here, om ons geweldige roeping nie mis te kyk nie. Help ons om die naam van Christus te verheerlik en te eer deur hoe ons dink, deur hoe ons praat, deur hoe ons leef. Ons is dankbaar, Here, dat U ons uit hierdie wêreld geroep het. Ons is dankbaar dat U vir ons 'n hoop gegee het wat tot in ewigheid is, maar help ons, Here, dat ons nie in arrogansie sal leef en dink dat ons hierdie dinge verdien het nie. Help ons om nie in arrogansie te leef en te dink dat ons is iets terwyl ons eintlik niks is nie. Maar help ons om hierdie taak te verrig wat U ons gegee het. Hierdie baie belangrike taak om U lof, om U deugde te verkondig. Dat ons nie sal stil bly oor die hoop wat ons het nie. Dat ons nie anders sal kan as om opgewonde oral te gaan om te gaan vertel dat ons is nie meer in die duisternis nie. Dat ons nie sal kan stil bly nie, maar sal moet oral gaan en vertel dat ons is in die lig. En inderdaad, Here, dat soos iemand eenmaal gesê dat ons nie net dit sal doen wanneer ons woorde gebruik nie, maar dat ons dit sal doen in hoe ons leef en hoe ons optree en soms as dit nodig is
dat ons dan ook sal woorde gebruik. Mag dit wees, Here, dat ons lewe U sal verheerlik. Want daartoe is ons geroep. Elkeen wat die naam van Christus aanneem en in hom is. U bid, Here, bid dat U vir ons sal help. In Jesus naam bid ek dit. Amen.